Nie omdat hy, haleluja, my skuld nie, maar uit genade uit. Ek dank die Here, haleluja. Ek dink op hierdie môreglike uur, prys God se naam. Daar's die verskil tussen godsdienstigheid en Godvreeselikheid, haleluja. Nou mami, ek kom uit 'n huis uit waar my ouers baie godsdienstig was. Sondag is hulle in die kerk, hulle is op die veld, hulle bid ook in die aand, haleluja. Maar sodra hulle klaar gaan, roep my pa sy bad en sê, my ma drink haar biertjie, haleluja. En jy sien, dit het my as kind confused gemaak. Waaroor gaan God uiteindelik? En jy sien, dat het 'n kind gemaak vir ons as kinders. Terwyl my ma en my pa baie godsdienstig was, breek daar leemte in ons binneste as kinders. En jy sien, as die oudste van drie, val ek in tik. En ek begin te drugs gebruik op 'n hoë skaal. So te sê amper dood. My suster val in die drankborrel. As gevolg van daai, haleluja, het sy drie kinders van drie paas. My baby broertjie, haleluja, hy is lief vir sy tannie. Hy was lief vir sy dagga en hy was baie suicidal. En jy sien, omdat my ma en my pa baie godsdienstig was, jy sien, het hulle nie baie te doen gehad met ons as kinders nie. En hulle het ons net so gelos in ons eie begeertes. En jy sien, haleluja, dinge begin te erg raak. Ek dink ek van 'n saak, prys God se naam, haleluja. Ek vlieg Atlantis se polisiestasie en mami, ek het getik. En ek het nie 'n vinger op my hart gehad nie, want as ek wil tik geld hê, ek het nie gemaak wat ek inbreek of waar ek inbreek nie. Ek breek Atlantis se polisiestasie in op 'n Sondag aan vir tik geld. Hulle vang my met die gesteelde goed binne my besit. Jy sien, mami, haleluja, dit was vir my ma of vir my pa alright. Hoor hoe ek het vir julle sê. Dit was vir hulle alright. Ek kry 'n 5 jaar tronkstraf, 'n jaar korrektiewe straf. Ek moet die polisiestasie gaan skoonmaak. Jy sien, hierdie dag maak ek die polisiestasie skoon of ek staan met my besem en ek wag vir die beampte om my te kom sê wat ek moet maak. En terwyl ek op wag, kom maar 'n broer na my toe en hy sê vir my, "Brother, Jesus is lief vir jou." Jy sien, omdat ek uit 'n godsdienstige huis uit gaan, as dit by my net oor kerk. Broer, ek het my kerk. Ek ken nie baie van die Jesus nie. Ek het nie baie van hom gehoor nie, belang gestel nie. En hy vertel my hoe lief die Here vir my is. Hoe die Here my leemte kan vervul. Hoe die Here my kan help in die toestand wat ek my bevind. Want dit is die tik en wat het wat ek is waar ek is. En jy sien, mami, ek het al klaar my mind opgemaak as ek tronk toe gaan, dan raak ek 'n 26 bende. My mind is al klaar opgemaak. Maar jy sien, halleluja, God het 'n ander plan gehad. Jy sien, daai dag terwyl hy broer met my praat, skiet hy iets in my hart en op. Ek soek Jesus.